Miskien het dit 'n slag al op met jou gebeur. Jy is in een geselskap, maar het lyk asof jy onsigbaar in die geselskap is. Mense praat by jou voorbij, hulle praat bo oor jou kop, hulle praat langs jou voorbij, hulle maak asof jy nie daar is nie. Dit is een aardige ervaring. Jy wil jou vinger opsteek, jy wil sê, ek is ook hier, ek het ook iets om te sê, dit is nogal een slechte belevenis, nee. Ek wonder of die Heilige Gees nie baie keer iets hiervan moet ervaren. Want sien, as ons praat oor God, as die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dan weet ons om die Vader aan te spreek. Trouwens, Jesus het ons geleer, as ons bid, sê ons, ons Vader wat in die hemel is. Ons weet om te erken as die skepper en die onderhouer van alles wat bestaan. Net so met Jesus, ons leer van kleins af, liewe Jesus, later Here Jesus, en as ons sing, dan sing ons, Jesus groot bo almal, Jesus, all for Jesus. Ek meen, ons het so baie maniere wat ons om aanspreek in die Heilige Gees. Praat ons met hom, spreek ons om aan, is daar liedere wat ons oor hom sing, of ignoreer ons hom. Dit is nogal een ding om oor te dink, nee. Kyk, die belangrikheid van die Heilige Geese rol in ons leven kan ons nie genoeg beklemtoon nie. Nate het laas week begin deur van ons te sê, ons leven in die nieuwe bedeling van die Gees. Ons dien nou in die nieuwe bedeling, Romeine 7 vers 6, van die Heilige Gees. Dit is een bedeling van vryspraak, van krag. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dit is een bedeling van God wat nou binnen in ons is, wat Paulus sê, julle is nou tempels van God, die Heilige Gees, wat in julle woon. En om vervul te wees met die Heilige Gees, beteken dat daar een baie speciale, intieme verhouding tussen jou en die Heilige Gees is. Dat hy so invloed op jou uitoefen. Ek gebruik baie keer die voorbeeld van een huwelik. As ek baie oor Mariet praat, as sy een groot invloed in my leven het, as ek baie respect vir haar het, dan is ek vol van haar. Sy vervul my leven, my denken, my gedagtes. En om so vervul te wees met die Heilige Gees, is die sleutel vir een sinvolle, betekenisvolle geestelike lewe. Nie om hom te ignoreer nie, want sien, om hom te ignoreer, beteken dat daar twee probleme na vore kan kom. Die ene staan in 1 Tessalonisense 5 vers 19, daar staan, moenie die Gees van God weerstaan nie. As jy die Heilige Gees weerstaan, beteken het ons, jy stoot hom so bietjie weg, jy maak asof hy nie daar is nie, asof sy invloed nie belangrik is nie. Die ander ene is in Efesiërs 4 vers 30, daar staan, moenie die Gees van God bedroef nie, om hom hartseer te maak, om sy emosies seer te maak, want die Heilige Gees, het iemand eendag gesê, is 'n gentleman. Hy dring hom nie op aan jou nie, hy werk op 'n sagte, mooi manier, en jy kan sy emosies seer maak. Aan die ander kant, as jy sensitief is vir die Heilige Gees, as jy hom nie ignoreer nie, as jy naby hom is, as jy oopstel vir hom, dan gebeur daar wonderlike dinge in jou leven. Jy hoor sy stem baie beter. Jy kan baie meer onderskei waar hy besig is om met jou te praat. Jy hoor waar hy jou waarsku teen dinge wat nie moet gebeur nie. Jy beleef sy krag en sy inspirasie wanneer jy skielik tot kreativiteit of tot getuienis moet oorgaan. Nee, jy word sommer, jy kom onder die invloedsfeer dat die Heilige Gees al sterker en sterker in jou leven na vore kom. Moet hom nie ignoreer nie. Maak juis jou hart en jou leven heeltyd vir hom oop, dat hy met jou kan praat. Julle gaan nou 'n Bybelstudie doen uit Johannes 14. In Johannes 14 is daar 'n paar name en woorde vir die Heilige Gees. Een van hulle is voorspraak. Nou, dis 'n baie moeilike woord om te vertaal. Die Griekse woord is parakletos, wat letterlik beteken iemand wat langs jou praat. Hy word vertaal op ander plekke met trooster, op ander plekke met die advokaat, die Heilige Gees. Iemand wat langs jou praat. In die context van daai tyd het dit beteken dat alle gewone mense nie altyd toegang gehad het tot die regspraak nie. En daarom het jy iemand, 'n vermoënde familielid of 'n vriend nodig gehad, wat jou kon bystaan, wat vir jou kon betaal, wat vir jou raad kon gee, hoe om in die regte kan funksioneer. En daardie persoon is 'n parakleet genoem, 'n voorspraak. Is dit nie 'n wonderlike naam vir die Heilige Gees nie? Op watter maniere doen hy hierdie drie dinge in jou lewe? Hy vermaan jou,
Hy troos jou en hy bemoedig jou. Dis waaroor dit gaan. Wat een wonderlijke Here, wat een wonderlijke nieuwe bedeling. Wat een kracht wat nabij ons is. Wat een persoon voor wie ons kan lief wees. Geniet het om met die Heilige Gees een verhouding te hê. Here Heilige Gees, ons kom naar u toe met ons hele leven. Om vir u te sê, ons is so jammer oor elke keer wanneer ons u weerstaan het. Of u hartseer gemaakt het. Hier is ons nou, Here, om ons harte en levens vir u oop te maken, om sensitief vir u inspraak te wees. Maak ons harte ook oop vir die gesprek, wanneer u ook deur medelede van hierdie groep met ons praat. Ons bid dit in Jesus' naam.